Vanmôre by ons Woensdagoordenking. Sondag het ons gesê daar is 'n stoel by die feesmaal met jou naam op. En dit was ongelooflike goeie nuus om te weet of dalk herinner te word aan jy word geken, jy word gesien en jy is welkom. Maar hier op die strand van ons alledaagse lewe sit ons dikwels nog met die nette in ons hande. Nou daardie nette is die dinge waarmee ons probeer bewys dat ons daardie stoel verdien. Het sy ons prestasies of ons besigheid of ons pogings om oukei te wees. Ek dink die probleem is hierdie nette hou ons vas. Ons praat hierdie jaar oor disippelskap en ek dink disippelskap beteken ons moet nog harder werk vir Jesus om te wys dat ons die stoel werd is. Maar in Matteus 4 stap Jesus na Petrus en Andreas toe. Nie omdat hulle die beste vangs van die dag gehad het nie, maar omdat hy hulle name geken het nog voordat hy hulle geroep het. Nou die nette is dikwels die dinge wat ons verhoed om ons stoel by die tafel werklik te geniet. Ons is so besig om te vryf en te herstel, bang dat as ons die nette neerlê, ons niks oor het nie. Nou die teoloog Andrew Root help ons om te sien dat wanneer Jesus sê, volg my, hy eintlik sê, ek ken jou naam. Ek sien hoe moeg jy is om hierdie nette alleen te sleep. En dit sê vir ons disippelskap is nie 'n nuwe werk nie. Dis om die vertroosting te aanvaar dat jy klaar aanvaar is. Om Jesus te volg is om agter die een aan te loop wat jou naam ken, selfs wanneer jou nette leeg is. As ons as gemeente sê, ons wil jou ken en ons wil vir jou omgee, dan word ons vissers van mense op 'n nuwe manier. Ons hengel nie vir getalle nie. Ons vangs is om langs iemand te gaan sit wie se nette geskeur is en te sê, ek ken jou naam. Ek sien jou pyn. By ons tafel is daar vir jou 'n plek waar net jy kan wees. Daarom dink ek om Jesus te volg beteken jy los die las om jouself te bewys, hierdie nette, en jy skuif in die stoel wat hy vir jou reggemaak het. Disippelskap is om te leer hoe om ander mense op hulle name te roep, net soos hy met ons gedoen het. En dis dan die uitnodiging. Kies hierdie week een persoon in jou werksomgewing of in die straat, mense wat gewoonlik net 'n funksie in jou lewe verrig, soos die sekuriteitswag, die kassier, die kollega, wat altyd maar net daai een is. En dan vra jy hulle name. Jy onthou hulle name en jy herken hulle menswaardigheid. En jy maak net vir hulle plek langs jou. En ek dink dis hoe ons die feesmaal van Sondag na die strate van Centurion bring. Here, dankie dat U my naam geken het nog voordat ek 'n net kon vashou. Vergewe my dat ek my waarde so dikwels meet aan die vangs in my nette. Help my om vandag my nette van prestasie en selfverdediging neer te lê en bloot op die stoel te gaan sit wat U vir my reggemaak het. Maak my oë oop vir name van die mense rondom my, sodat ek U vertroosting kan deel. Amen. Mooi week vir julle.